Welkom by Op die Man Af met myself Daniel de Kok. Ons het die afgelope paar keer met mekaar gesels oor 'n positiewe selfbeeld, 'n positiewe ingesteldheid, dat dit nie ons lewensomstandighede is wat ons lewe bepaal nie, maar dat dit ons lewenshouding is. Met ander woorde, soos hulle in Engels sê, ons attitude, en dat jou lewenshouding alles uiteindelik gaan bepaal. Maar dit alles begin by jou denke. Wanneer jy reg dink oor 'n ding, dan praat jy reg, en wanneer jy praat dat die dinge reg is, dan begin jy ook so te doen, en as jy dit lang genoeg doen, word dit deel van jou lewenskarakter, en dan leef 'n mens gemotiveerd of ongemotiveerd. So ons moet verstaan gaan dink waaroor ons dink, en dan sal ons ook hoor hoe dat mense oor hulle self praat en oor ander dinge, en dan kan ons daardeur sien en hoor hoe dat hulle dink. Mense wat negatief dink, doen negatiewe dinge, praat negatiewe dinge, het 'n negatiewe karaktertrek. Mense wat positief dink, praat positiewe dinge, en doen positiewe dinge, en het 'n positiewe karaktereienskap. Hulle leef doelgerig, gemotiveerd, en kom uiteindelik uit waar hulle moet uitkom. Net so ietsie oor 'n positiewe lewenshouding. Ek wil vir jy sê, alles begin in jou denke. Elke ding wat in die lewe met jou gebeur, begin by jou denke. Ons is so aan mekaar gesit. Dit waaroor jy dink, dit doen en praat jy. En jy is nie wat jy dink jy is nie. Jy is wat jy dink. Ek het al baie keer vir jy gesê, dis die groot verskil in die lewe. Jy is nie wat jy dink jy is nie. Jy is wat jy dink. So, gaan dink vir 'n slag, gaan kyk vir 'n slag, waaroor jy dink. Gaan luister 'n verslag na jouself, waaroor jy praat. Onthou, uit 'n negatiewe denkpatroon, kan daar niks positiefs van kom nie. Uit 'n bitter fontein, kan geen soet water kom nie. Jou lewenshouding moet positief ingestel wees. Waarvoor jy sê, dis die enigste vryheid wat 'n mens eintlik in hierdie lewe het, is hoe dat jy keuses kan maak. Ander mense kan vir jou baie dinge sê, jou omstandighede kan wees soos wat het wil, maar uiteindelik het ek en jy, die alleen reg, het ons die autoriteit om self te kies, wat vir my en daar die spesifieke omstandigheid reg is of verkeerd is. En wanneer mens keuses maak en die dinge werk nie uit nie, dan help dit nie, jy val plat en gaan tot niet en verval in 'n totale mismoedigheid en 'n verskriklike negatiewe emosionele toestand nie. Dit maak 'n mens uiteindelik net depressief en dan het jy nie lus vir die lewe nie. Nee, wanneer mense fout maak, en 'n fout het ek al vir die gesê, is daar ook 'n groot stuk waarheid en 'n stuk reg. Want wanneer mense fout maak, so leer jy. Ek sê altyd vir die kinders, as jy nie foute maak, dan gaan jy nooit leer in die lewe nie. Hoekom nie? Want 'n mens maak foute, en so algaande leer 'n mens. En mens doen volgende keer, wanneer jy die ding weer moet doen, dan doen jy dit nie soos die vorige keer nie, want het die vorige keer nie gewerk nie, dan doen jy dit op 'n nuwe manier. Dit help nie, mens gooi 'n tantrum, en jy vloek, en jy skel, en jy word kwaad, en jy vlieg die mense om jou in, omdat hulle iets verkeerd gedoen, omdat hulle nie doen soos wat jy gesê het nie. Jy is nie die Alfa en die Omega nie, jy is nie die Here nie, jy is net 'n mens. Al dink baie mense, hulle is so verbaasend wonderlik. O, hulle praat mos ook met so'n spesifieke stem, en hulle sê vir jou, jy moet vir my luister. As jy nie vir my luister nie, gaan jy met my moeilikheid kry. Ach, sies toch, hoe jammer. Dis juist die swakste eienskap van enige leier in die lewe. Want hy stel homself eerste, sy woord en sy wet en sy alles moet geld. Patetiese leier, patetisch, pathetic voorbij. Daar is te veel sulke sogenaamde leiers. Dan is daar ook weer 'n klomp leiers, wêreldleiers en mense wat totaal nie daar moes uitgekom het nie, maar dit sê weer iets vir my, die mense wat hulle verkies, maar vergeet nou daarvan, ek wil nou nie daarop praat nie. Hê 'n positiewe lewenshouding. Hê 'n bietjie geesdrif, entoesiasme en passie. Wees opgewonde as jy breakfast maak. Wees opgewonde as jy mense groet. So vir jou vrou gaan het, dan sê jy, dit gaan goed, dankie. As my jou sleg gaan, praat het verby. Sê op die oomblik gaan het nie so waffers nie, maar wat, morgen gaan het weer beter.
Meng met positieve mensen. Praat met positieve mensen. Praat ook positief jouself. Hou op om oor die weer te praat vandag, waai die wind weer. Môre as die wind nie waai nie, klaas weer dat die wind nie waai nie. Ons het altyd iets in rede om oor te kla. Soek liever iets wat positief en mooi is. Môre hier in die Kaap is dit lekker koud. Ek moet nou Houtbaai toe gaan vir 'n spesifieke ding en ons moet die hele entjie ry en daai kant in Houtbaai reën dit altyd en dit is koeler daar as in die kant waarin ek bly hier in Bellville Boston se area. Hier skyn die son so 'n bietjie, maar dis koel en koud. Maar jy het mos warm klere, jy het mos 'n trui en dank die Here daarvoor dat jy 'n warm trui het, dan trek jy vir jou warm aan en jy klim in jou motor wat jy ook het. Baie mense het nie 'n motor, hulle het 'n bicycle nie. Ons vergeet al die dingetjies en ek geniet dit. Ek sien uit daarna om saam met my vriend te gaan kyk waar hy nou sy proteas en dinge weer kan verkoop. 'N nuwe geleentheid. Hy's opgewonde. Ek is saam met hom opgewonde, want dis wat goeie vriende doen. Ons gaan ry, ons gaan kyk, kan ons glo en ons hoop die dinge gaan uitwerk. Daar sal 'n paar veranderinge moet kom, daar sal 'n paar keuses gemaak moet word. En mense Saterdag gaan nie meer so lyk soos wat dit lyk nie, veral nou nie vir hom nie, want dit is sy besigheid, maar hy sien uit daarna. Maar as hy gesê het, "Oh, weet jy, dis so ver. Ons moet nou elke Saterdagoggend 5:00 opstaan en ek moet hier oor die berg ry." En dis mistig en dis koud. Los. Gelukkig is dit nie sy geaardheid nie. Nie 'n positiewe lewenshouding bring jou oral uit waar jy moet kom. Ek het ook vir julle gesê daar is so min of meer 10 kernoortuigings wat uniek is aan 'n mens wat 'n uitmuntende presteerder wil wees. Ek het gesê wenners word nie gebore nie, maar hulle word gemaak. Die dominante mag in jou bestaan is jou denke, weer eens die denke. Jy beskik oor die mag om jou eie werklikheid te skep. Jy maak keuses. Elkeen het sy eie manier van dinge doen, maar jy het jou eie manier. Niemand kan en hoef vir jou te sê hoe, wat en waar nie. Daar is geluk in elke ongeluk, jy leer uit jou foute uit. Elkeen van jou oortuigings wat jy maak en wat jy het, is as gevolg van 'n keuse. Kies reg, en as jy verkeerd gekies het, maak 'n nuwe keuse. As die dag nie lekker is nie, maak hom vir jou lekker. Word vir 'n oomblik stil, haal diep asem, bedink wat jy gedoen het en kry nuwe lewe, nuwe asem en pak die dag met geestdrift van entoesiasme aan. Moenie laat randfiguur dinge jou aandag van jou af wegtrek. Moenie toelaat dat klein jakkalsies die wingerd verniel nie. Konsentreer op dit wat vir jou belangrik is. Wat vir jou belangrik is en wat vir jou mense rondom wat naby jou is vir belangrik is. Dis waaroor dit moet begin. Nie oor al hierdie randfiguur dinge afdraai paaie nie. Die enigste werklike perke wat 'n mens in jou lewe vir jouself stel, wil ek vanmôre vir u sê, is dit wat jy aan jouself stel. Jy omgrens jou met hoë mure. Ek dink nie ek sal dit kan doen nie, maar ek sal maar probeer. Verkeerde lewenshouding. Jou attitude is nie lekker nie. Kry 'n positiewe ingesteldheid. En ek wil ook vanmôre vir jou sê, as jy by 'n werk is en 'n werk doen, of jy 'n onderwyser is, of jy 'n predikant is, of jy 'n sielkundig is, of jy 'n psigiater is, of jy 'n chirurg is, en of jy die strate vee, en of jy 'n tuinier is, en of jy 'n vrou is wat hard werk om 'n tuisbedryf aan die gang te hou, of jy wil borduur of wat ook al jy wil maak, as jy nie gelukkig is daarmee nie, stop dit. As 'n mens werk net vir 'n salaris, hoe bejammeringswaardig is 'n mens dan nou? Nee, jy moet iets doen in die lewe wat vir jou positief inspireer, dat jy met 'n passie dit wil doen, want as jy opgewonde is, dan is daar energie wat vrygestel word en jy trek 'n klomp ander mense saam met jou deur die lewe. Een energieke mens maak 'n klomp ander mense vol energie en vol positiwiteit. Wees jy daai een? Wees jy die een wat die booster is in die lewe, die gesondheidsbooster, emosioneel, geestelik en sielkundig. Probeer jy jou deel. Die ander mense sal saam met jou kom, maar wees gelukkig aan wat jy doen. As jy net werk vir 'n salaris, dan kry jy jou jammer. Dan is elke dag vir jou moeite, dan is elke week vir jou moeite, dan kan jy nie wag vir 'n naweek en jy kan nie wag vir vakansie nie. Die mense sê, ek kan dit nou nie meer hanteer nie. As die naweek nie nou kom nie, gaan ek dit nie maak nie. Oh, dit is nog so lank voor die vakansie kom. Sulke mense het 'n verkeerde ingesteldheid. Maar met dit alles gesê, wil ek gou vanmôre vir u sê, u weet dat ek 'n motiveringsspreker is, ek is ook 'n predikant, ek is ook 'n terapeut, en ek is 'n lewensafrigter, maar ek praat, my lewe is, ek praat oor die hele Suid-Afrika.
Ek praat by damesoggende, damestees. Ek doen Pinksterreekse by kerke. Ek praat by kerke Sondag preek ek. Vrydag aand gewoonlik het ek 'n manne aand en Saterdag aand by dieselfde dorp het ek sommer 'n damesoggend met 'n kos of 'n blomdemonstrasie en Sondag preek ek gewoonlik en Maandag is ek by die skool sommer so 'n hele week. So as jy my wil nooi, enige tyd, jy kan enige tema gee. Ek het 'n hele paar boeke al geskryf oor hierdie dinge. Nooi vir my, skakel vir my. Jy kan my nommer op my Facebook bladsy kry. Net gou vir die wys, meeste van julle weet ek het al heel wat boeke geskryf. Die eerste boekie wat ek geskryf het, dit is 'n lewenswaarde boekies. Jy kan sien Carpe Diem, Gryp die dag. Dis die eerste deel met so 15 temas binne-in. Die tweede boekie is Terwyl ons leef, laat ons leef. Doem vivimus vivamus. Dit is die Latijn. Terwyl ons leef, laat ons leef. Detox 1 en detox 2. Lewenswaardes, lewenswaarde nommer 3. Aish sê ek, vergewe en word vry. Let go and let God. Dit gaan hier oor vergewe se sin. Ek wil vir u sê, die grootste enkele ding in die lewe wat 'n mens se vreugde steel, is onvergewensgesindheid wat dit koester wraak, wrok en woede. En dit maak vir jou neerslagtig en swartgallig. Die vierde boekie, jy moet weet, binnen in elke boekie is daar tussen 10 en 15, selfs 20 temas, wat ek so in 10 bladsye hanteer. Lekker leesstof, goeie geïnspireerde leesstof. Die vierde boekie, waaroor gaan dit alles? So baie mense vra vir my, Daniel, waaroor gaan dit alles? Koop die boekies, koop al 6 van hulle, dit is R100 'n boekie, en dit kos R100 om het oornag vir u te stuur. Skakel my op my WhatsApp. En dit gaan dan ook, wat is die sin van die lewe? Die vraag wat allemaal toch een antwoord op wil het. Vijfde boekie, lewenswaarde, detox nummer 5, detox om ontgif te word. Dit is wat het beteken, kom skoon en kom gezond. Dopa vir die lyf en vir die lewe. Kies vrede en wees dankbaar. En dan die sesde boekie, lewenswaarde, detox 6, wanneer is genoeg genoeg? Ek skryf daaroor, kies vreugde, wees dankbaar, wees vergenoegd, wees tevrede. Wanneer is genoeg genoeg? Ek het ook 'n hele reeks CD's wat ek al gesny het. Nou ja, CD's is nou half uit die mode uit, maar ek het nog jou wat CD's, maar mens kan dit ook op stokkie sit. En ek wil vir u sê, ek is besig om al die stukke wat ek elke dag op Facebook skryf. Gaan asseblief en lees dit op die public kant. My public speaker kant, maar ook op die gewone lyn. Hy gooi dit oor op die gewone lyn, Daniel Dedekok. Ek skryf elke oggend my hele lewe al vir die laaste 3 jaar. Ja, dis nou nie my hele lewe nie, die laaste 3 jaar. Skryf ek elke oggend so 'n stuk wat mense probeer positief inspireer. Ek skryf vir myself, want ek is net 'n mens en ek belewe ook baie dinge net soos u daar buitekant alles belewe. Eerlik en opreg en ek sukkel ook met baie dinge. Ander dinge maak my meer positief geïnspireerd en dan skryf ek daaroor. Gaan lees vanmôre se stuk en praat saam met my, maar daardie klomp stukke is ek besig om in 6 dele. Dit is nou al so 1890 bladsye. Mens kan nie so 'n boek publiseer nie, ook in dele, dis te duur. Ek gaan dit vir u op 'n e-boek basis saamsit, so in 6 dele dat u dit kan kry so goedkoop as moontlik. Ons is besig daarmee. Want almal vra, wanneer kry ons dit? Jy weet ook dat ek baie kos maak en dat ek al so 6 resepteboeke geskrywe het en die en daai, so kontak my asseblief en nooi vir my om by u te kom praat. Mag jy 'n wonderlike, lekker naweek hê en 'n lekker dag wat voor lê. Laat dit met u goed gaan tot ons weer gesels. Mooi dag.